Die Suid-Afrikaanse pluimveevereniging sê die sogenaamde pluimveestorting in Suid-Afrika stuur op 'n ramp af. Hoenderinvoere sal na verwagting vanjaar met tot 40% toeneem, wat die speelveld selfs meer ongelyk maak vir plaaslike boere. Die pluimveebedryf in Suid-Afrika is die grootste verskaffer van vleis. Die Suid-Afrikaners se gunsteling vleis. Tog is daar teestaan te veel hoender vir te min monde. Die oorsaak, meer as 30.000 ton hoender word elke maand na Suid-Afrika ingevoer. Boerderye is in gedrang en daarmee saam meer as 120.000 werksgeleenthede. Die pluimvee kom in vir verskeie redes. Dit is nie net storting, daar's ander redes ook. Teen pryse wat onrealisties is. Ek het syfers voor my van heel hoender wat inkom van die VSA teen R4 per kilogram. Nou, jy kan het nie vir die helfte van dit eers dink om te produseer. Dit is mos storting. Die pluimveemark is die nuwe groeimark vir mielies. En indien die hoenderbedryf vou, word duisende ander besighede ook geraak. Die vereniging vra vir 'n politieke oplossing. Die een is dat die totale volume van invoere in een of ander manier beperk is. Daar is verskillende tegniek wat toelaat. En die ander een is dat ons kry meer hulp om onregverdige handelsaksie vinnige af te handel. Die minister van Landbou Tina Joemat-Pettersen se kantoor sê haar departement werk steeds aan 'n verslag om die erns van die probleem te bepaal voor hulle met die pluimveebedryf sal vergader. Maar vir baie in die bedryf, veral kleinboere, is dit waarskynlik reeds te laat. Emma de Villiers, Enies, Johannesburg. Die Suid-Afrikaanse pluimveevereniging sê die sogenaamde pluimveestorting in Suid-Afrika stuur op 'n ramp af. Hoenderinvoere sal na verwagting vanjaar met tot 40% toeneem, wat die speelveld selfs meer ongelyk maak vir plaaslike boere. Die pluimveebedryf in Suid-Afrika is die grootste verskaffer van vleis. Die Suid-Afrikaners se gunsteling vleis. Tog is daar teestaan te veel hoender vir te min monde. Die oorsaak, meer as 30.000 ton hoender word elke maand na Suid-Afrika ingevoer. Boerderye is in gedrang en daarmee saam meer as 120.000 werksgeleenthede. Die pluimvee kom in vir verskeie redes. Dit is nie net storting, daar's ander redes ook. Teen pryse wat onrealisties is. Ek het syfers voor my van heel hoender wat inkom van die VSA teen R4 per kilogram. Nou, jy kan het nie vir die helfte van dit eers dink om te produseer. Dit is mos storting. Die pluimveemark is die nuwe groeimark vir mielies. En indien die hoenderbedryf vou, word duisende ander besighede ook geraak. Die vereniging vra vir 'n politieke oplossing. Die een is dat die totale volume van invoere in een of ander manier beperk is. Daar is verskillende tegniek wat toelaat. En die ander een is dat ons kry meer hulp om onregverdige handelsaksie vinnige af te handel. Die minister van Landbou Tina Joemat-Pettersen se kantoor sê haar departement werk steeds aan 'n verslag om die erns van die probleem te bepaal voor hulle met die pluimveebedryf sal vergader. Maar vir baie in die bedryf, veral kleinboere, is dit waarskynlik reeds te laat. Emma de Villiers, Enies, Johannesburg. Die Suid-Afrikaanse pluimveevereniging sê die sogenaamde pluimveestorting in Suid-Afrika stuur op 'n ramp af. Hoenderinvoere sal na verwagting vanjaar met tot 40% toeneem, wat die speelveld selfs meer ongelyk maak vir plaaslike boere. Die pluimveebedryf in Suid-Afrika is die grootste verskaffer van vleis. Die Suid-Afrikaners se gunsteling vleis. Tog is daar teestaan te veel hoender vir te min monde. Die oorsaak, meer as 30.000 ton hoender word elke maand na Suid-Afrika ingevoer. Boerderye is in gedrang en daarmee saam meer as 120.000 werksgeleenthede. Die pluimvee kom in vir verskeie redes. Dit is nie net storting, daar's ander redes ook. Teen pryse wat onrealisties is. Ek het syfers voor my van heel hoender wat inkom van die VSA teen R4 per kilogram. Nou, jy kan het nie vir die helfte van dit eers dink om te produseer. Dit is mos storting. Die pluimveemark is die nuwe groeimark vir mielies. En indien die hoenderbedryf vou, word duisende ander besighede ook geraak. Die vereniging vra vir 'n politieke oplossing. Die een is dat die totale volume van invoere in een of ander manier beperk is. Daar is verskillende tegniek wat toelaat. En die ander een is dat ons kry meer hulp om
onregverdige handelsaksie vinnige af te handel. Die minister van Landbou Tina Joemat-Pettersson se kantoor sê haar departement werk steeds aan 'n verslag om die erns van die probleem te bepaal voor hulle met die pluimveebedryf sal vergader. Maar vir baie in die bedryf, veral klein boere, is dit waarskynlik reeds te laat. Emma de Villiers, Enies, Johannesburg. Die Suid-Afrikaanse pluimveevereniging sê die sogenaamde pluimveestorting in Suid-Afrika stuur op 'n ramp af. Hoenderinvoere sal na verwagting van jaar met tot 40% toeneem, wat die speelveld selfs meer ongelyk maak vir plaaslike boere. Die pluimveebedryf in Suid-Afrika is die grootste verskaffer van vleis. Dis Suid-Afrikaners se gunsteling vleis. Tog is daar teestaan te veel hoender vir te min monde. Die oorsaak? Meer as 30.000 ton hoender word elke maand na Suid-Afrika ingevoer. Boerderye is in gedrang en daarmee saam meer as 120.000 werksgeleenthede. Die pluimvee kom in vir verskeie redes. Dit is nie net storting, daar's ander redes ook teen pryse wat onrealisties is. Ek het syfers voor my van heel hoender wat inkom van die VSA teen R4 per kilogram. Nou jy kan dit nie vir die helfte van dit eers dink om te produseer. Dit is mos storting. Die pluimveemark is die nuwe groeimark vir mielies. En indien die hoenderbedryf vou, word duisende ander besighede ook geraak. Die vereniging vra vir 'n politieke oplossing. Die een is dat die totale volume van invoere in een of ander manier beperk is. Daar is verskillende tegnieke wat toelaat. En die ander een is dat ons kry meer hulp om onregverdige handelsaksie vinnige af te handel. Die minister van Landbou Tina Joemat-Pettersson se kantoor sê haar departement werk steeds aan 'n verslag om die erns van die probleem te bepaal voor hulle met die pluimveebedryf sal vergader. Maar vir baie in die bedryf, veral klein boere, is dit waarskynlik reeds te laat. Emma de Villiers, Enies, Johannesburg. Die Suid-Afrikaanse pluimveevereniging sê die sogenaamde pluimveestorting in Suid-Afrika stuur op 'n ramp af. Hoenderinvoere sal na verwagting van jaar met tot 40% toeneem, wat die speelveld selfs meer ongelyk maak vir plaaslike boere. Die pluimveebedryf in Suid-Afrika is die grootste verskaffer van vleis. Dis Suid-Afrikaners se gunsteling vleis. Tog is daar teestaan te veel hoender vir te min monde. Die oorsaak? Meer as 30.000 ton hoender word elke maand na Suid-Afrika ingevoer. Boerderye is in gedrang en daarmee saam meer as 120.000 werksgeleenthede. Die pluimvee kom in vir verskeie redes. Dit is nie net storting, daar's ander redes ook teen pryse wat onrealisties is. Ek het syfers voor my van heel hoender wat inkom van die VSA teen R4 per kilogram. Nou jy kan dit nie vir die helfte van dit eers dink om te produseer. Dit is mos storting. Die pluimveemark is die nuwe groeimark vir mielies. En indien die hoenderbedryf vou, word duisende ander besighede ook geraak. Die vereniging vra vir 'n politieke oplossing. Die een is dat die totale volume van invoere in een of ander manier beperk is. Daar is verskillende tegnieke wat toelaat. En die ander een is dat ons kry meer hulp om onregverdige handelsaksie vinnige af te handel. Die minister van Landbou Tina Joemat-Pettersson se kantoor sê haar departement werk steeds aan 'n verslag om die erns van die probleem te bepaal voor hulle met die pluimveebedryf sal vergader. Maar vir baie in die bedryf, veral klein boere, is dit waarskynlik reeds te laat. Emma de Villiers, Enies, Johannesburg. Die Suid-Afrikaanse pluimveevereniging sê die sogenaamde pluimveestorting in Suid-Afrika stuur op 'n ramp af. Hoenderinvoere sal na verwagting van jaar met tot 40% toeneem, wat die speelveld selfs meer ongelyk maak vir plaaslike boere. Die pluimveebedryf in Suid-Afrika is die grootste verskaffer van vleis. Dis Suid-Afrikaners se gunsteling vleis. Tog is daar teestaan te veel hoender vir te min monde. Die oorsaak? Meer as 30.000 ton hoender word elke maand na Suid-Afrika ingevoer. Boerderye is in gedrang en daarmee saam meer as 120.000 werksgeleenthede. Die pluimvee kom in vir verskeie redes. Dit is nie net storting, daar's ander redes ook teen pryse wat onrealisties is. Ek het syfers voor my van heel hoender wat inkom van die VSA teen R4 per kilogram. Nou jy kan dit nie vir die helfte van dit eers dink om te produseer. Dit is mos storting. Die pluimveemark is die nuwe groeimark vir mielies.
en indien die hoenderbedryf vou, word duisende ander besighede ook geraak. Die vereniging vra vir 'n politieke oplossing. Die een is dat die totale volume van invoere in een of ander manier beperk is. Daar is verskillende tegniek wat toelaat. En die ander een is dat ons kry meer hulp om onregverdige handelsaksie vinnige af te handel. Die minister van Landbou Tina Joemat-Pettersen se kantoor sê haar departement werk steeds aan 'n verslag om die erns van die probleem te bepaal voor hulle met die pluimveebedryf sal vergader. Maar vir baie in die bedryf, veral klein boere, is dit waarskynlik reeds te laat. Emma de Villiers, Enies, Johannesburg. Die Suid-Afrikaanse pluimveevereniging sê die sogenaamde pluimveestorting in Suid-Afrika stuur op 'n ramp af. Hoenderinvoere sal na verwagting vanjaar met tot 40% toeneem, wat die speelveld selfs meer ongelyk maak vir plaaslike boere. Die pluimveebedryf in Suid-Afrika is die grootste verskaffer van vleis. Die Suid-Afrikaners se gunsteling vleis